God with lewen stories. Almal van ons beleef een of ander tyd 'n storm in ons lewens. Nou voordat ek begin met die preek, wil ek vir jou vra, wie onthou die storie as jy nou nog nie te oud is nie, oor die drie vaartjies? Kan jy onthou die storie oor die drie vaartjies? Moet jy dit ongeveer vertel? Ek moet allemaal kan om onthou, nee. Nou, onthou jy die woorde wat die vaartjies en die wolf met mekaar gepraat het? Wolf het vir hulle gesê, luister jy, ek gaan jou huis opblaas. As jy vir hom nie in die manier, jy sal die huis kan opblaas het. Ek wil vir jou Engels lees, ek kom by Engels op boek uit, ek klik my beste van die Engels af. The little pig. Little pig, let me come in. Dis my wolf wat jy sê, ne? Nou, nou sê die vrykie, by the hair on my chinny. Nou, hier wat van firefight, jy weet jy met alle en haarkies afkrap van jou kant, jy wil spel in, ne? On my hair on my chinny chin. Then I'll huff and puff, sê die wolf, and I will blow your house. En nou weet ons, ek ken ons die story van die twee eerste twee vrykies, wat sy huis van stooi en van stokke gemaakt is, en toe omgewaai, dan die derde een. Nou kom ek aan die stooi dink, is juist ek het een prentjie in die weer gesien, van die drie varkies in Facebook, en hulle huis met die stene gebou, met een foto van hulle pa, op die muur, en die foto van hulle pa op die muur, is volgens varkwasies. Maar met die stooi, wat ek vir jou wil vertel is, is baie keer op ons levens wees dan, word daar soveel geblaas tegen ons levenshuise. Daar is winde van werkloose, winde van geweld, winde van korrupsie, winde van hopeloosheid, wat betuig mense sy lewe onderste boe plaas, en ons allemaal beleef het. Ander mense sy geluk en veiligheid, word baie keer daar nie. Nog ander verloor selfs hulle geloof, as gevolg van die winde, wat teen hulle geblaas word, dat hulle nie eens meer aan God kan groe as hulle alles verloor. Maar daar is een oplossing. En Jesus bring vir ons die oplossing. Vir wat hy die winde in ons draai. Ek wil vir jou, as jy jou Bybel het, ek jy saam lees, of as jy daar kan lees, ek jy saam lees. Ek sê, Matteus 7 vers 24, tot 27. Ek het julle nou baie dinge oor God geleer. As julle my woorde te harte neem en dit doen, tree julle reg op, dan is julle lewens op 'n stewige fondament gebou. Wanneer die reëns en storms oor julle losbreek, sal julle lewenshuis nooit in mekaar stort nie, want julle lewens is gebou op die rots, wat nooit kan pad gee. Aan die ander kant, as julle my woorde hoor en dit nie doen nie, is julle regtig dom. Dan is julle lewens op 'n hoop sand gebou. Wanneer die reëns en die storms oor julle losbreek, sal julle lewens uiteindelik uit mekaar stort, dan is die toderheid julle voorlaat. Ek wil vanmorgen begin met die eerste ding te sê. Jesus weet dat die lewe die stormsterkte gebeur. Lewensstorms is sterk genoeg om mense se lewenshuise
om te wandel. En baie keer wanneer ons onsself so in sulke situasies bevind, is dit moeilik om perspektief te kan hê en reguit te dink. En baie keer in hierdie manier van leef, in hierdie manier van toestand waar ons onsself bevind, maak ons baie keer besluite of doen ons baie keer optrede wat dit net nog meer ingewikkelder maak in ons lewens en ons verstaan dat nie die uitkomste in ons lewens sien. Want die lewensstorms kom gedurig oor my pad. So, eerste ding wat ek dan wil sê is, as jy vandag predikers hoor, en jy hoor woorde in kerke en op radiostasies, waar hulle vir jou sê, of op die TV, dat alles net goed gaan, is hulle nie van God af nie. Want Jesus sê, daar sal storms kom, daar sal dinge in ons lewens kom, maar daar is een rede om hier goed kom. Die rede is baie keer die foute wat ons maak, die besluite wat ons self maak, maar baie keer is het die rede uit buiten faktore, so dat God ons huisies een bietjie kan skud, so dat ons regte gefundamenteer kan word. Dit beteken, jy op die regte fundament kan kom. So baie keer is het goed wat ek kan hanteer, en baie keer is het goed wat ek nie kan hanteer, wat buiten my beheer is. Nou as jy nou in die versekering wereld het, en jy ken versekering, en jy het versekering op jou huis en op jou kar en goed, dan sal jy een klausule, dit is gewoon een baie klein getuig, een klausule wat bepaal wanneer een ongeluk of skade die jou eie te doen is, of hulle sê dat die skade is een natuurskade, natuurvlak, soos haal en so, en dit beïnvloed. Baie companies, hoe kom ek dit nou so sê, praat van a God's act. Dit is iets wat soos een ding wat jy nie kan verhoed as dit kom nie, soos een haalstorm of een vloed. Noem hulle God's act, maar ek weet nie hoe kom hulle te sê nie, maar waar geval. Dat hulle sê, dit is God se skuld nie, want dit is nie God se skuld nie, dit is in die raam. Maar dit is goed wat dan ek nie beheer nie, want jy kan in Johannesburg uit, dit gebeur nie hier in Kaapbaan nie, en jy kan op die N1 sit, betoe jy toe van Johannesburg af, en daar kom een haalstorm, dit het al gebeur, en jy is nie by een brug nie, as jy lapje is in die brug, en jy kom onder die brug skuilend vind, maar het jy al gesien, hoe lyk al haal korrels in Johannesburg, en dit jou kar kreef, is jou kar voltuike. En dit is van so aard, dat jy dit nie kan herstel, en hulle jou kar afskip. Maar goed gebeur, maar wat doen ek en jy, of het nou moontlik is om een insaat te hê, of het onmoontlik is om iets te doen daar. Wat? Hoe hanteer ek hierdie situasie? Hierdie situasie word hanteer om te sê, daar is altyd hoop. Ek moet altyd weet, dat maak nie saak hoe die omstandighede is, maak nie saak wat met ons gebeur nie, daar is altyd hoop. Want Jesus het gesê, as elkeen hulle lewe op hom bou en op sy woorde en op die ewige, as die ewige los, sal hulle lewenshuis bly staan. Mense ding, en ek en my vrou nog gesaam een gesprek gehad, nadat ek my project het uitgewerk het, en sy sê toe, maar sy wonder oor geloof en hoop. Want baie Christen het geloof en hoop, maar is passief.
En sy glo dat die kerk is baie passief, want hulle verwag dat God alles sal doen en hulle kan net terugsit en dink dat alles sal gebeur. Maar wat die Bybel wel hier sê is, wanneer ons geloof in hoop het, moet ek my huis bou op die rots. Hy wat sy huis bou op die rots. So dit is 'n aktiewe geloof waar ek gaan en my huis bou op die rots. Of dan sê Jesus, jy kan gaan en jy huis gaan bou op die sand. En dit sal jou die bier bestaan kom. So, ons hoop is dat ons ons huis sal bou op die rots, waar geen storm dit ooit sal omwaai en vernietig nie. Jesus waarborg dit. Jesus beloof dit. Maar glo jy dit? Leef, is jou lewe van so aard dat jy dit glo? Is makliker gesê as alles goed gaan, maar alles, as die storm super sterk in jou lewe is, en wat jy 2 weke terug is, wat so erger wil hê. En jy het jy daai foto's gesien, in Kaapstad, het jy dit beleef. Gestap 'n bietjie. Is makliker om te sê, as jy in jou huis is, en sê ja, die wind waai af, dis alraai, maar wat jy kan, wanneer jy dit beleef, is die hele ander storm. Makliker om te sê, wanneer dit goed gaan, maar wanneer ons dit beleef, glo jy dit. Wat die probleem is, ons moet ophou eienaar bouer wees van ons eie lewe en ons lewens probeer bou. Moet goedkoop strooi en nou. En ons moet by Jesus uitkom waar sy bakstene kan hê om ons huisies te bou. So dat dit kan bly staan. Die winde en die storms wat daar buite kan kom. Daarom moet ons altyd sorg dat Jesus Christus in ons lewens is. Dan sal geen storm ons ooit kan wegwaai nie. In jou lewe uit mekaar uitwaai nie. Want as jy vanoggend hier sit en jy dink, kom en sê so wind verwaai in die lewe en jy weet nie waar wat ek kan doen en jy weet nie hoekom nie, is Jesus nog werklik daar deel van jou lewe? Is Jesus, ek lees vanoggend in Facebook waar iemand skryf oor gebed en hy sê hoekom hy ophou. En hy sê, is nie dat ek ophou bid het, omdat ek nie glo nie. Is nie omdat ek ophou bid het, dat ek weet God is daar nie. Ek het ophou bid, want ek weet nie wat ek kan doen nie. En ek net weer perspektief moet kry, waar Jesus Christus in my lewe is. Verander my gebed van die hele ander dingetjie. En ek wil jou vanmôre uitnooi, as jou lewenshuis in gevaar is, hier al die storms, is Jesus in die huis, saam met jou vankie, as die wolf op buite kan waai. Of staan hy daar een kant, want jy het op een kant gestoot. Want jy gedink het, jy kan jou eie huis manage. Wil God jou vandag uitnooi om te sê, as jy in die lewensstorm is, en het lyk duister, het lyk chaoties, maak my deel in die huis, so dat jy saam die storms kan hanteer, so dat jy sterker. Heere, baie dankie dat ons volgende tyd hier kan kom en weet dat U daar is in ons storm.
Here, wanneer die lewe en alles vir ons so te mekaar lyk. Ons nie weet watter kant dit is U daar vir elkeen van ons. Help ons om ons huis op die hoogste te bou sodat ons werklik daar sal vasstig kan wees te midde van al die chaos rondom ons. Bid ek vir elkeen vir krag en vir genade. Ons sê vir baie dankie. In Jesus' naam.